Hallo daar, ek is Jack. Dis my mense. Hulle maak reg om ontbyt te eet. Daar's ma nou met die melk. En hier kom Janie Kellogg's cornflakes. Klink, dis my speelgoedkas. Wonder wat's binne-in. Kellogg's cornflakes. Kraak lekker goue vlokkies van natuurlike mielies, ryk aan vitamine en yster. Kyk net hoe lê hulle weg. Hai ouens, wat van 'n happie vir my? Ontbyt is nie ontbyt sonder die op en wakker heilsaamheid van Kellogg's cornflakes nie. Jy kan dit weer sê.